Goeiedag, Roos van ons. Sit terug, kry al jou penne, potlode en skryfbehoeftes reg en dan laat ons begin. So, online les nummer 3 is waar ons vandag bietjie gaan kyk na ietsie nuuts en dit is salarisse en lone. En dan, hier is vir jou, ek wil nie sê spoiler alert nie, maar hier is vir jou net so bietjie van 'n heads up, dat hier is nuwe joernale op pad. So ons gaan werk met die loonjoernaal of die salarisjoernaal saam met hierdie werk. Goed, as ons dan gaan kyk, ons moet net eers weet wat hierdie twee woorde beteken, wat is die definisie daarvan, voordat ons verder aangaan. Nou kom ons kyk eers na alles wat oor salarisse gaan. Nou wat is 'n salaris? Salaris is vergoeding wat jy eenmaal 'n maand gaan verdien, nê? Dis 'n per maand betaling vir die diens wat jy vir iemand lewer. Goed, dit is ook gewoonlik vas vir 'n hele jaar lank. Jy gaan vir 12 maande dieselfde bedrag ontvang totdat jy ooreenkom met jou werkgewer op 'n verhoging en daarna sal jou salaris eers verhoog, maar dis 'n vaste bedrag per maand wat jy gaan verdien vir die dienste wat jy vir iemand lewer of die werk wat jy vir iemand doen. Nou jou salaris skaal sal bepaal hoeveel salaris jy kry en of jy moontlike bonus kry. Nou hierdie is 'n stukkie in jou handboek en jy kan daarna kyk, maar dit is iets wat ek graag vir jou op die bord sal verduidelik, sodra ek jou weer terugkry in die klas. Goed, nou 'n salaris, soos ek gesê het, salaris skaal sal ons by die skool verduidelik, en dit gaan dan jou maandelikse salaris betaal. Nou lone, wat is lone dan? Hoekom is dit verskillend van salarisse af? Lone word eintlik weekliks betaal. So, in 'n maand is daar normaalweg so 4 weke, so jy sal dan 4 keer 'n maand 'n kleiner bedragie as betaling ontvang. Soms kan lone ook elke tweede week betaal word. So ons sal 2 weekliks betaal en dan sal jy 2 maal vir die maand dan 'n bedrag vergoeding ontvang. Nou hierdie vergoeding word ook bietjie anders ter bereken. Dit word normaalweg en ons gaan ook in hierdie hoofstuk verder met hierdie gedeelte werk per uur bereken. So, as jy 8 ure gewerk het, gaan jy 8 keer 'n bedrag ontvang as jou vergoeding. As jy 6 ure gewerk het, sal jy 6 keer daardie bedrag ontvang. Hier kan dan ook iets inkom wat ons noem oortyd, waar ons meer kry as normaalweg as ons meer as 'n sekere hoeveelheid ure dan gewerk het. Die ander moontlikheid wat daar kan wees hoe om lone te bereken, is om dit per stuk of per produk wat voltooi is te bereken. Dis 'n goeie manier om mense te kry om harder te werk en 'n voorbeeld daarvan is as ek vir jou sê jy kry R50 vir elke paar skoene wat jy voltooi het, dan hang dit af hoe hard jy werk, nê. As jy 10 pare skoene gekry het, gaan jy R500 verdien, maar as jy 100 pare skoene gaan voltooi, gaan jy R5000 verdien. So dit is normaalweg 'n goeie aansporing vir mense om bietjie harder te werk. Dit beteken wel dat jou bedrag vergoeding kan verskil van week tot week, omdat jy nie normaalweg presies dieselfde hoeveelheid ure per week werk nie. Die loonkoers, hierdie bedrag wat ons dan per uur gaan ontvang, word dan ook in jou dienskontrak vasgestel. Nou op bladsy 198 is 'n paar opsommings of begrippe wat jy net ook vir my moet deurgaan en wanneer jy deur hierdie lesse gaan, pos jou rekenaar of jou selfoonskerm of waarvan af jy ook al werk, maak die notas en terwyl jy hierdie notas so gaan afskryf, kan jy net onderaan elkeen van hierdie woorde net vir my die kort definisietjie ook byskryf. Nou kom ons begin hierso by die dienskontrak. Jy het nou gesê, gehoor ek praat van die dienskontrak. Dit is wanneer jy en die persoon wat aan jou die werk gaan gee, 'n kontrak opstel oor presies wat dit is wat jy gaan doen. Hierdie is baie belangrik, mense. Jy gaan ergens binne die volgende paar jaar gaan jy definitief 'n dienskontrak met iemand opstel want jy gaan vir iemand werk. Maak seker daar is papierwerk, daar is 'n kontrak om al twee die partye te beskerm. Hierdie dienskontrak moet presies sê wat is dit wat jy hulle van jou verwag, wat moet jy doen, wat se werk en wat die vergoeding gaan wees. Hierdie dienskontrak sluit dan ook ander goed in, soos watse voordele jy kry, is daar enige ekstra goed wat die besigheid namens jou gaan betaal, wat is jou verlof, watse verlof is jy geregtig op, hoeveel dae, wanneer mag jy dit neem, en so aan. Dienskontrakte word normaalweg
geleid door die arbeidswetgeving waardoor in Zuid-Afrika bestaan. Daar is een wet, die arbeidswet, wat die basisse inlichting van het dienstcontract wel bevat. Jij en jouw baas kan beter goed voor jouzelf bedingen en zeker maak dat door die contract voor jullie al twee werk, maar daar mag niet slechter goed in wees as wat in die arbeidswet staan nie. Nou, die twee partijen betrokken bij jullie dienstcontract is die werknemer. Dit zal nou jij wees wat die werk gaan doen. Nee, jij neemt die werk bij iemand, jij gaat die werk doen. En die werkgever is die persoon wat aan jou die werk gee. Dit sal daar die besigheid wees vir wie jy gaan werk. Goed, jy gaan onderhandel oor jou salaris of jou loon en wees hier nogal versigtig, want ons kry twee termen. Ons kry 'n bruto salaris of dan bruto loon en ons kry netto salaris of netto loon. Normaalweg praat ons van die bruto loon in hierdie dienskontrak en baie keer maak mense die fout om te dink, "Sjoe, dit is 'n goeie salaris." En dan na die eerste maand wat hulle gewerk het, is daar heeltemal 'n ander rekening wat in jou bank of 'n bedrag wat in jou bankrekening inbetaal. Nou ons kyk eerste na bruto, die B staan eerste in die alfabet, so hy kom eerste, bruto salaris. Dit is jou totale salaris wat jy gaan verdien, maar voordat daar enige vorm van aftrekkings gebeur het. Goed, dit lyk normaalweg baie goed, maar jy moet onthou in jou agterkop dat ons 'n klompie goed het wat gaan aftrek van hierdie bedrag af, voordat ons by die bedrag kom wat in ons rekening gaan inbetaal. So bruto salaris is jou totale salaris voor enige goed afgetrek is. Dan kom ons by netto salaris en nou die N staan later in die alfabet, dis hoekom hy tweede is. Netto salaris is dan die bedrag wat jy gaan ontvang in jou bankrekening nadat al jou aftrekkings reeds afgetrek is. So het ek weer vir jou geskryf, bruto salaris minus enige aftrekkings is hoe ek by my netto salaris of netto loon uitkom. Nou juffrou, watse aftrekkings gaan ons kry? Nou hier wys ek vir jou die klompie aftrekkings waarna ons gaan kyk en ons gaan nou hulle bietjie meer in detail bespreek, maar al hierdie goed kan nog eers afgetrek word voordat ons die bedrag in ons bankrekening gaan ontvang. Die dokument wat ons saam met hierdie werk kry is 'n betaalstaat of 'n betaalstrookie en dit sal jy by jou werkgewer ontvang. Dit is gewoonlik in een dokument wat jy fisies ontvang in 'n geprinte weergawe. Jy kan dit elektronies ook kry, maar dan is daar natuurlik altyd die moontlikheid dat daar bedrog kon plaasvind, nê. So ons gaan die betaalstaat of betaalstrookies gedruk kry en dit gaan verskil van maatskappy tot maatskappy of besigheid tot besigheid afhangend van wat se sagte ware, wat se rekenaarprogram hulle vir hulle lone of salarisse gebruik. Nou kom ons kyk so 'n bietjie na hierdie verskillende aftrekkings. Ek het sommer my aftrekking so opgesom, jy kan dit onder mekaar ook doen as jy wil. Nou die eerste aftrekking waarna ons gaan kyk is hier die oranje blokkie. Nou dis persoonlike inkomstebelasting. In Engels sal daar staan, pay as you earn. Nou hierdie bedrag is 'n verpligte bedrag. Jy sal sien ek skryf daar, dis 'n verpligte aftrekking. En dit word namens jou afgetrek van jou salaris en oorbetaal aan die SAID. En ons net gegee weet waarvoor staan SAID, Suid-Afrikaanse Inkomstediens, of beter bekend soos ons gesels as SARS, nee, South African Revenue Service. Nou, hierdie geld wat ons inbetaal, aan SARS word gebruik vir baie goed in Suid-Afrika. Dit word gebruik vir infrastruktuurontwikkeling, dit word gebruik vir die betaal van onderwys en vir mediese dienste en sorg en so aan. So dit word redelik baie goedjies aangewend en dit is gewoonlik 'n persentasie volgens 'n skaal. Almal betaal nie presies dieselfde hoeveelheid belasting nie of inkomstebelasting nie. Jy betaal ook eers belasting vanaf 'n sekere bedrag en hier is iets wat jy kan gaan Google. Jy kan gaan Google wat is die persentasie inkomstebelasting wat ons aan SARS moet betaal en dit is 'n hele groot tabel wat hulle daar vir jou gee wat sê as jy hierdie bedrag betaal gaan jy soveel belasting betaal, as jy hierdie bedrag gaan ontvang as 'n salaris gaan jy soveel betaal en so werk dit op 'n glyskaal. Hoe meer jy gaan ontvang elke maand, hoe meer gaan die belasting wees wat jy kan betaal. Nou kom ons by 'n paar aftrekkings wat nie noodwendig verpligtend is nie, maar wat jy en jou werkgewer oor kan ooreenkom.
Nou die eerste een waarna ons gaan kyk, en dis my persblokkie, is die pensioenfonds. Nou, nie alle werke of alle mense betaal pensioenfonds nie, maar hou in gedagte dat wanneer jy op die ouderdom van 60 of 65 jaar kom, gaan jy ophou werk. Maar daar is nog steeds uitgawes wat moet betaal word vandat jy 65 jaar oud is tot die dag wat jy sal doodgaan. Nou, waar gaan jy dan 'n inkomste vandaan kry as jy nie vir jouself voorsiening gemaak het nie? So dis baie wys om van die eerste dag wat jy begin werk vir jouself te belê in 'n pensioenfonds of ten minste iets soos 'n anniteit waar jy geld kan terugkry wanneer jy op aftree ouderdom staan. Hulle sê deesdae dat die gemiddelde mense tot by 85 jaar oud word. Dit beteken jy gaan vir 20 jaar lank lewe sonder om te werk om 'n inkomste te verdien. So waar gaan jy jou geld vandaan kry? So 'n pensioenfonds is baie belangrik. Gewoonlik werk ons op 'n persentasie van jou salaris. Byvoorbeeld, jy betaal 7% van dit wat jy as 'n salaris ontvang of 'n loon as deel van die pensioenfonds. Daardie berekening word gedoen en normaalweg betaal die werk sommer vir jou daardie geld aan jou pensioenfonds oor. Hierdie geld sal dan uitbetaal teen die dag wat jy aftree, eers 'n stukkie 'n lompsom, 'n groot bedrag, en daarna 'n bedrag maandeliks soos wat jy salaris sou ontvang het om seker te maak jy het geld om vir jou uitgawes te betaal. Die volgende aftrekking wat ons kan hê, is 'n mediese fonds. Nou, daar is verskillende mediese fondse waarin jy kan behoort en dit gaan afhang van besigheid tot besigheid aan wat se mediese fonds hulle behoort. Nou, dit is ook gewoonlik 'n persentasie van jou salaris of daar word vir jou volgens die mediese fonds 'n plan uitgewerk wat 'n sekere bedrag vir die hooflid en dan vir 'n tweede en 'n derde persoon of die kinders het wat daaraan behoort. Nou hierdie bydraes word elke maand dan betaal in ruil vir sekere voordele wat jy uit die mediese fonds gaan kry. Nou ja, ek weet party mense sê hulle is baie gesond en hulle gebruik nie dokters nie en hulle dra nie brille nie, maar ouetjies, het jy al gedink wat gaan gebeur as jy in 'n ongeluk kom en jy moet in die hospitaal gaan lê? So selfs al is jy nie kan jy nie 'n groot mediese fonds bekostig nie. Kyk na iets soos 'n hospitaalplan wat jy betaal vir ingeval daar iets gebeur en jy in die hospitaal kan gaan lê, dan het jy daarom geld om vir daardie hospitaalkostes te betaal. So mediese fonds ook 'n baie belangrike een. As ons dink in hierdie tyd waar ons nou is, as jy hierdie COVID-19 virus sou moes kry, waarheen sou jy gaan as jy nie 'n mediese fonds het nie? So dis ietsie om aan te dink vir 'n dag wanneer jy begin werk, as jy nie 'n vol mediese fonds kan kry nie, maak ten minste seker jy het 'n hospitaalplan. Goed, dan het ons werkloosheidsversekeringsfonds en dit het jy ook nou die laaste ruk in die nuus gehoor. In Engels praat ons van die UIF, die Unemployment Insurance Fund. Nou hierdie geld is gewoonlik ook so 1% van jou salaris wat aan hierdie fonds betaal word en as jy dan bygedra het tot hierdie fonds, dan kan jy eis. Dit is ook uit hierdie fonds uit waar die regering nou 'n redelike groot gedeelte van die geld gaan bymekaar kry om vir mense te betaal wat hulle werk moontlik verloor as gevolg van hierdie COVID-19. So dit betaal dan 'n gedeelte van jou salaris of jou loon uit vir 'n tydperk nadat jy moontlik jou werk verloor het. Dit gee jou net so ekstra bietjie hulp terwyl jy soek vir 'n nuwe werk of in hierdie geval terwyl ons wag totdat hierdie uitwerking van die virus verby is. Nou vrouens, ons manne, ek diskrimineer nou glad nie hier nie, maar vrouens, wanneer dit gaan kom eendag by kraamverlof, maak ook seker dat jy in jou dienskontrak gaan kyk wat hulle sê oor kraamverlof. Word daar betaal vir die tydperk wat jy by die huis gaan bly met 'n baba of moet jy dan ook by UIF gaan jou geldjie soek vir die tydperk wat jy by die huis gaan bly? Ook 'n belangrike ding om na te kyk wanneer ons kyk na dienskontrakte. Die volgende enetjie wat ons moontlik aftrekkings voor kan hê, is vakbond lidmaatskap. Elke sektor in Suid-Afrika het 'n spesifieke vakbond waaraan jy kan behoort. Dit is nie verpligtend nie,
maar hou in gedachte, wanneer dit komt bij onderhandelings oor loone en salarisse, is dit een vakbond met baie lede wat kracht het om onderhandelings te kan doen. So vakbonde het geld ook nodig om te functioneer, gewoonlik in elke vakbond is daar procureurs wat ook namens jou rechtsgeding sal aanvat, as jy lid is van door die vakbond, so dit kan nogals help om aan te sluit, maar daarvoor betaal ons elke maand een klein bedragje. Ons laaste een waar ons gaan kyk is vaardigheidsontwikkelingsheffings, lekker groot woord. Nou, weer eens, al die sektore in Suid-Afrika met verskillende werke, kan jy en eintlik moet jy deurlopend opleiding ontvang om seker te maak jy is nog steeds by met al die nuutste verwikkelinge in jou veld. Nou, jy betaal 'n klein gedeeltekie en ek dink dis iets soos 1% aan hierdie ontwikkelingsheffings plekke en dan kan jy dan jaarliks op 'n kursus gaan om seker te maak jy bly dan nou nog steeds op hoogte van alles in jou beroep. So dis die aftrekkings wat ons kan aftrek van ons bruto salaris af en nadat al hierdie geld afgetrek het, dit wat oorbly word as jou netto salaris in jou bankrekening inbetaal. Nou, ons gaan extra joernale nou kry, omdat ons nou werk met salarisse en loone, en salarisse kom in die salarisjoernaal en loone kom in die loonjoernaal. En is een redelike makkelijke afkorting, so vir salarisjoernaal is het SJ, vir loonjoernaal is het LJ. Nou, omdat salarisse net eenmaal een maand betaal word, gaan ons net een salarisjoernaal vir die maand hê. So een check per persoon gaan uitgereik word, jy gaan bijvoorbeeld hê check nummer 1, want ons betaal meneer Smit, check nummer 2 betaal ons mevrou Botha, check nummer 3 betaal ons meneer Cronje. Jy kan nie drie verskillende mense met een check betaal nie, so maak seker ons werk met drie verskillende checks. Natuurlik, deesdae is die beter manier om te kies, is 'n EFO, of dan in Engels 'n EFT, waar die geld direct van die besigheidsrekening na die persoon se persoonlike bankrekening toe oorbetaal word. Maak ook seker wanneer jy hierdie notas afskryf, dat jy gaan kyk na die interne beheer. Onthou, elkeen van hierdie afdelings kan 'n paar punte in hê in die eksamen oor interne beheer. So ons verkies om EFT betalings te doen, want dit is veiliger. Die cheque kan nog verlore raak of miskien gesteel raak, maar met die EFT weet ons dit kom direk in daardie persoon se bankrekening. Werknemers moet teken vir cheques wanneer hulle cheques ontvang om seker te maak elke werknemer het sy eie cheque ontvang. So verdeel die pligte dat die persoon wat die salarisjoernaal opstel en die persoon wat die reconciliatie doen nie dieselfde mens is nie om seker te maak dat ons onwettige of korrupte handelinge kan uitwys. Goed, loonjoernale dan, onthou elke week word mense betaal, so jy kan dan effektief 4 loonjoernale vir maand hê. Ons gaan dit ook nommer loon 1, loonjoernaal 2, loonjoernaal 3 en loonjoernaal 4. Maar hier het ons 'n ander uitsondering. Ons gaan een kontant cheque uitreik vir al die loone saam. So jy gaan hê cheque teen blad 1, kontant in jou besonderhede en dan gaan ons die geld in die bankblokkie skryf en dan by diverse rekeninge verlone of in die blokkie verlone. Want daarna trek ons die geld en as ons al die kontant het, word die kontant aan mense uitbetaal. Dit kan ook deesdae baie meer effektief met 'n EFO of 'n EFT oorbetaal word in elke persoon se rekening in. Weer eens interne beheer oor loone ook op bladsy 217. Daar moet toesighouers gewees wat die ure toesighou om seker te maak daar word nie onnodige of te veel ure by die loonjoernaal geskryf nie. Werknemers moet byvoorbeeld 'n ID-dokument wys wanneer hulle kontant kom afhaal. Werknemers moet teken dat hulle wel die kontant ontvang het en weer eens kan ons die pligte verdeel dat daar 'n tweede persoon is wat die kontant moet kontroleer om seker te maak daar word raak niks weg nie. Nou, hoe lyk hierdie loon en salarisjoernale? Dis eintlik net 'n klompie blokkies waar ons sommetjies gaan doen en gaan plus en minus. Dis regtig nie moeilik nie en ek hoop as ek vir jou verduidelik sal jy verstaan wat gebeur. So, ons kyk eerste na die salarisjoernaal. So, ons sê gaan hê salarisjoernaal van ABC winkels vir my en ons gaan 'n nommertjie hê. In die naamblokkie kom die naam van al die persone wat ons gaan betaal.
Goed, dan gaan ons die bruto salaris, wat ons oorspronkelijk die heel eerste salaris, kom in die bruto salaris blokkie. Nou is daar een plekje waar ons al ons aftrekkings gaan inskryf. Aftrekkings gaan vir jou gesê word hoe dit moet bereken word. Bijvoorbeeld, inkomstebelasting is 10% of mediese fonds is soveel per lid, pensioenfonds is 7% en so aan. So dan vat ons die 18.000 maal met die percentage om sê nou maar die belasting te kry. Of 18% maal 18.000 maal 1% is hoe ons by die werkloosheidsversekeringsfonds uitkom. Dan gaan ons ons aftrekkings by mekaar tel, ons gaan het aftrek van bruto salaris en dit gee vir my die netto salaris. So soos jy nou kan sien, so bruto salaris minus LBS, minus medies, minus pensioen, minus werkloosheidsversekeringsfonds en minus dit wat ons aan die vakbonde gaan betaal, gee dan op die ou einde vir my netto salaris. Hierdie is die salaris wat ons gaan uitbetaal in elke persoon se rekening. Maar juffrou, wat is hierdie extra gedeelte wat bykom? Nou, daar kan een werkgever bydra ook wees, wat dan gaan beteken die werkgee extra. Boe op dit wat jy self uit jou salaris uitgee, gaan die werk vir jou extra geld aan pensioen betaal, extra geld aan medies en extra geld aan werkloosheidsversekering. En dit gaan ons dan net in die blokkies vir die werkgever bydra ook invul. Alle blokkies word opgetel, want in die volgende les sal ek vir jou wys hoe lyk die grootboekrekeninge wat saam met hierdie gaan en dan het ons die totale van al hierdie blokkies nodig. Goed, ons werk altyd die al hierdie bedrag uit per maand, so versigtig as hulle vir jou 'n jaarlikse getal gee, maak seker, dan deel ons eerst deur 12 om ons maandelikse getal te gaan kry. Jy kan weer pause op hierdie bladsy en vir jou so 'n notaatjie maak, sodat jy kan sien wat het is wat ons alles moet afskryf. Daar is vir jou 'n voorbeeld, skies, hy het so klein bietjie afgesny, op bladsy 214 of 215, in jou handboek kan jy net gaan kyk. Nou, hoe verskil die loonjoernaal? Die loonjoernaal het ook die aftrekkingsgedeelte, dit gaan nie selfde bly, maar ons bruto loongedeelte werk ons 'n bietjie anders uit. Want onthou, ons moet nou ure vat, maal met die koers, nee, so kom ons sê jy 20 ure gewerk, maal 12 rand, of jy het 8 ure se oortyd gewerk, maal 24 rand, en ons gaan dit by mekaar tel om die totaal van jou weeklikse loon te kry. Goed, het ek hieronder vir jou gesê, so ons vat die hoeveelheid ure, maal met die bedrag vir gewone tyd, en dan gaan ons weer sê die hoeveelheid ure, maal met die bedrag vir oortyd, en dit is vir elke persoon bereken. En dit gee vir ons ons bruto loon, in die bruto loone blokkie, die totaal, dan gaan ons weer sê, minus al ons aftrekkings, en dan gaan ons by my netto loon uitkom. Ook in die loonjoernaal het jy 'n spasie waar die werkgewer se bydrae gaan bysit. Dis enige ekstra bydrae wat die besigheid ook gaan betaal. Goed. Ek weet dit was nou 'n mondvol, maar daar is ook hier op bladsy 215 en 216 vir jou 'n mooi verduideliking in die handboek. Pause maar my notas soos wat ek aangegaan het, kyk weer, rewind en speel dit weer. Dan gaan jy nou probeer om aktiwiteit 2 op bladsy 217 self te doen. Jy gaan een salarisjoernaal doen, want onthou dis net een maal 'n maand, en jy gaan 2 weke se loonjoernaal vir my probeer. Goed, probeer dit maar sommer in potlood. Ek stuur vir jou die antwoorde op ons WhatsApp groepie en van daar af werk ons verder. Sien dit as 'n uitdaging. Vra my op die groepie as jy enigiets wil weet en dan sien ek jou vir les nommer 4. Lekker naweek!